Welkom terug hier op daar van ons maak reg vir môre se Howard veiling. Ek staan met Marius Barkhuis en ons gaan 'n bietjie praat oor 'n is 10 bulle? Of bulle? Ja, 10 bulle. 10 bulle. 10 bulle wat hulle môre aanbied hierso. Ons gaan bietjie deur hulle stap. Marius het so 3 wat hy voel hy definitief nou moet kyk wat daar niks is wat hy kan fout kry en niks is wat hy kan sê is te veel of te min van nie. En dis ons presies wat ons wil hê. Middel van die pad bulle. Marius, hoe gaan dit? Baie goed, dankie en jy, Tinus. Nee, ons hardloop en ons hardloop lekker saam. Mooi man. Marius, ons kyk hierso, ek dink as ons kyk, ons spring van weg by lot 2. Het gesê lot 2 vat onmiddellik die aandag. Ons almal het op die video's gesien. Ja, 'n goeie gebalanseerde bul. Maar gaan laat hierdie praat ek doen. Wat van hierdie bul maak hom spesiaal? Tinus, die feit dat hy so goed in balans is en die skere wat die bal aan het. Ek dink die skere is so naby aan perfek as wat ons kan kry. Hy het die regte hoek wat hy het. Die skere opening is reg. Die bul baie goed in sy nek. Goeie skof van hom, goed gevul agter die blaaie. Deurgangsbreedte regdeur, baie goeie diepte, baie goeie been, goed gevul in sy binne- en buiteduie. Ek dink uitstaande bul. Ja, en dit is presies wat ons wil hê, is 'n bul waar hy iets van alles het, maar niks te veel het nie, niks te min het nie. En dit is wat 'n studbul maar is. Jy weet, ons ou vriend PJ sê altyd, hy moenie boring wees nie. Hy moet eintlik 'n boring bul wees. So korrek moet hy wees. Ja, Tinus, nee, daai bal dink ek het bitter min foute. Hy kon, as ek nou ter regte fout moet soek, en ek so katspikkie sterker in sy kop gewees. Maar ek dink hy uitstaande bul, 'n bul wat dink ek enige plek in Suid-Afrika goed sal aanpas. En hy gaan vir jou bitter goeie vroulike diere teel. Soos ek sê, 'n bul wat baie goed in balans is. Ek dink hy uitstekende bul. Ja. Gaan ons na lot 3 toe. Ek dink is lot 3 is jou tipe bul. Dis 'n sterk bul, hy het 'n ongelooflike kop, ongelooflike sterk bul en 'n dwars deur draai vleis en dit is die tipe bulle waarvan jy mos natuurlik kwai hou. Tinus, daai bul beïndruk my klaar net as jy na sy kop kyk. Hy ry manlikheid in die kop. Hy het baie goed op sy toplyn. Hy het die lengte van lyf. Hy lyk soos 'n draadmaster. Hy dra die vleis wat ons wil hê. Hy's goed gevul agter die blaaie. Hy's vol die bul. Goeie diepte, goeie agterkwart in hom, ook 'n goeie skede, baie goeie been. Die bul dra nou ongelukkig die geen, maar ek dink dis ook 'n uister, dis 'n meneer. Ja, wat ons is vanaand gaan nou ook gepraat van dit gaan oor bestuur. En jy moet net daai enige majesteit moet maar net bestuur word. En ja, soos hulle sê, hulle in Australië boer hulle moet sonder om te toets en baie suksesvol so daarmee. So dit is eintlik maar net 'n ding wat bestuur en verstaan moet word. As ons gaan na lot 5 toe, weer eens daai middel van die pad bul. Jy sien nou as jy so kyk, as sien jy klaar daai verdonkering, daai in die nek en dan daai breedte rug. Ek dink ek kan omtrent twee bottels brandewyn daar so in tussen die bespering op die rug weg sit. En dit is wat mense wil sien. Ja, Tinus, ek dink as jy na al hierdie bulle kyk, almal is medium raam bulle, bulle wat deurgangs goeie lengte van lyf het, bulle wat vir ons genoeg manlikheid vertoon, goeie haarkwaliteit. Ek moet sê wat uitstaande van hierdie bulle is hulle skere. Op die bulle, baie goeie skeres op die bulle. Die skere opening is vir my baie goed. Die bulle is glad van haar, bulle het baie goeie testes. Meeste van die bulle het baie goeie been en dit is waarvan ons hou. Ons wil mos daai bietjie been hê. Ja, ek dink uitstaande offering van Simonella af. Ek wil hulle gelukwens met die kwaliteit van diere wat hulle het. Ek dink uitstaande span bulle hier, so ja. Ja, ons het dan ook gepraat van hier is nou 'n klomp ander bulle hier is nou wat ons nou nie genoem het nie. En dis bulle wat nog steeds is goeie bulle en sou jy mens gebruik, moet jy dalk net 'n bietjie 'n sekere doel en 'n diens vir hulle hê. Ja, Tinus, ek dink jy moet kyk wat op jou plaas aangaan en dan as jy goed nou as jou vroulike diere vir jou 'n bietjie groot raak of wat ook al, dan is hier bulle wat hulle vir jou 'n bietjie kleiner sal maak of wat die kalvers 'n bietjie vir jou meer sal afbring na, sê nou maar, van groot na medium raam toe. Ja, ek dink hier's bulle, hier's verseker stoetbulle. Hier's 'n hele paar stoetbulle en dan baie goeie bulle wat vleis dra wat in enige kudde baie goed sal doen, ja. Ja. Marius, baie dankie vir jou tyd en altyd lekker om met jou te gesels. Dankie Tinus, waardeer. As hy Marius wat deesdae die land Suid-Afrika en Suidelike Afrika rondtoer en sy deel vir die vleisbedryf doen. Ons sien jou môre hierso net by Howard's Farming.